Welkom in my Afrikaanse klas. Hierdie les is vir graad 10, 11 en 12. Dit is rondom sinstrukture, sentence structure. And it's going to help you with conjunctions en met woordorde en daai wonderlike goed wat jou gaan help om beter te skryf en te praat. Ons gaan kyk na hoofsinne, main sentences, bysinne en bepalings. Nou sien julle dadelik die verskil tussen hierdie drie goed. Ons praat daar van sinne en sinne en hierdie is nou iets anders. 'n Sin, as jy 'n sin skryf, het jy 'n werkwoord nodig of hulle praat van 'n gesegde. Maar moet nou nie jou kop daaroor breek nie. Onthou net, 'n sin het 'n action word nodig. So hoofsinne en bysinne het almal werkwoorde nodig. Bepalings is 'n uitbreiding. Dis 'n bepaling wat meer sê oor die byvoeglike naamwoord wat die selfstandige naamwoord beskryf. Onthou julle nou die rooi skoen, dis 'n byvoeglike naamwoord. So ons kan ook sê die skoen wat rooi is, dan vertel dit ons meer van die skoen. Daar's nie 'n werkwoord by nie. Ek het nou 'n fout gemaak, maar dit maak nou nie saak nie. Kom ons vat hom van die begin af. Die eerste belangrike ding wat jy moet weet, is 'n enkelvoudige sin. 'n Eenvoudige sin bestaan baie keer uit 'n werkwoord. As jy byvoorbeeld vir iemand 'n opdrag gee en jy sê speel, dit is 'n sin. As jy sê sy speel, dan het jy 'n onderwerp en 'n gesegde. As jy nou 'n voorwerp bysit, dan sit sy speel klavier. So hier het ek vir julle 'n voorbeeld. Die onderwerp gaan oor wie die handeling doen, die rugbyspan. Die gesegde is die werkwoord. Wat doen die persoon of die dier of die ding? Okay, die rugbyspan speel, daar's my werkwoord. Die voorwerp is waar word die aksie gedoen of ja, waar word die aksie? 'n Wedstryd. Goed. So dis die basiese sin. Onderwerp, subject, verb, one, object. Kom ons gaan aan. Nou raak dinge 'n bietjie meer gekompliseerd. Nou het jy een hoofsin, miskien 'n bysin en nou het jy een of meer of twee of drie werkwoorde. Raak 'n bietjie meer gekompliseerd. Die man met die blou hemp, kan julle sien daar's nie 'n werkwoord nie, het in die straat, daar's 'n werkwoord of 'n hulpwerkwoord, parallel met die hoofstraat. Daar's ook nie 'n werkwoord nie. Gestap. There's my verb two. Nou, as jy slim is en as jy nou onthou van voegwoorde, sal jy sien hierso is 'n voegwoord. En dan volg daar 'n hele nuwe sin. My volgende sin is hy 'n wegneem koffie gekoop het. Nou oké. Okay. Die werkwoord skuif as gevolg van die voegwoord. So dis hoekom jy jou voegwoorde moet ken, daai drie groepe, groep 1, groep 2, groep 3, want dit bepaal wat jou werkwoord gaan doen, waarheen jou werkwoord gaan skuif. En is baie interessant, ouens, julle moet nou vir my baie mooi luister. Dis bitterlik belangrik dat jy jou werkwoorde moet kan identifiseer. Want jou werkwoorde is die woorde wat verander en wat hulle posisie. verander. As jy net dit kan onthou van vandag se les, dan sal ek baie bly wees. Die ander goed, don't mess with that. Jou werkwoord en die variasies daarvan is die goed wat gaan verander of plek skuif of dis daai, so jou gesegde is verskriklik belangrik. Nou kom ons by veelvoudige sinne. So it's now even more complicated and this is where the conjunctions come in. Ek het vir julle 'n eenvoudige voorbeeld hier met hierdie "want". Jy moet onmiddellik vir my kan sê group 1, né? Nee? Maar, want, en, of. En wat gebeur? Daai voegwoord het geen invloed op wat gebeur met die sinne nie. Die twee sinne wat jy bymekaar sit met maar, want, en bly presies dieselfde. Die dokter werk in die ongevalle. Daar's my subject, verb 1, object. Want, subject, verb 1, siek mense, object, help, verb 2. So, waarby is ons nou? Ons is terug by Stompie. Onthou julle vir Stompie? Stompie, as jy vergeet hoe Stompie werk en wat die woordorde is, subject, verb 1, can you see that little thingy there? It looks like a V, verb 1. Straight after verb 1, time. This is so important. Those first three parts. You tend to mix this up. The time is straight after verb 1. Object, manner, place, pinky place, verb 2 and infinitive. So if this can just help you to get your word order correct, I will be a happy person. Kom ons kyk, ons gaan nou hierdie sinne ontleed en dan gaan ons dit in die korrekte woordorde bymekaar sit. Word order. Goed. Gebrand. Ons sien daar ge, that tells us that's a part of a verb, so this will be verb 2. Die kos, that's my object. Het. Het is always verb 1. Maar is the subject. En gister, yesterday, has got to do with time. So now we're going to rewrite this with the correct word order. So where are we going to start? We always start with the subject. Following the subject is my verb 1, and in this case it is het. Maar het. After the verb 1, what follows? Time. So gister. Then I need to write down my object. Die kos. And then I need to finish the sentence with verb 2, gebrand. Good. What can be easier than that? Kom ons kyk gou-gou na die volgende sin. Sny. Okay, kom ons kyk net gou-gou hier na die werkwoorde. Ons weet moet is 'n hulpwerkwoord, né? So that would be my verb 1. Sny is my verb 2. Elke Saterdag, every Saturday, that's got to do with time. Die gras, that is my object. And papa is going to be the subject. En kort is the manner. Right, so let's rewrite the sentence. What do we start with? We start with the subject, né? Ag jene. Papa. We know straight after the subject, I need to write in my verb 1. Ai julle. Sorry. Papa moet, after my verb one, what follows? Time. Elke Saterdag. There's the correct abbreviation for Saturday. Papa moet elke Saterdag die gras kort manner, and then I have to have my last verb, and there I've got my sentence with the correct word order. Right, let's do the last one. Nina, that's my subject. Studeer is my verb one. Afrikaans is my object. In die studiesaal, that is place, en vandag is time. Right, so let's start. Subject, Nina, followed by verb one, studeer, followed, is there time? Yes, vandag. Can you see? Verb one, time. Object is Afrikaans, abbreviation. Manner, we don't have manner. We do have place in die studiesaal. And there I have my sentence in the correct order. Goed. Another thing that I want to tell you that you probably know, I just want to remind you, you can start a sentence with any part. You can start with time. You can start with your object. Then we've got leidende vorm. We can start with manner or place, or we can start with the infinitive. Any of those can stand first in your sentence. Don't get thrown by that. Whatever you start your sentence with, the golden rule is straight after, whether it's place or manner or infinitive or time, must follow your verb one. So if you can remember that, it will help you. Goed, kom ons kyk na bepalings. Onthou, ons het gesê sinne, of het nou 'n hoofsin of 'n bysin is, het 'n werkwoord nodig. Bepalings gee meer besonderhede, more information, more detail or information, sonder, without the use of a werkwoord of 'n gesegde. So jy kan jou sinne uitbrei. Wat bedoel ons daarmee? Jy kan 'n eenvoudige sin vat en dit langer maak deur byvoeglike bepalings, that's your adjective, of bywoordelike bepalings, that is your adverbial, adverb, uitbreiding. So kom ons kyk gou-gou daarna. My sin is, ek sing liedjies. My eenvoudige sin. There's my subject, there's my verb one, and there is my object. So it's a simple sentence. Ek wil nou deur 'n byvoeglike bepaling, deur 'n adjective, I'm going to use my adjective to make the subject more interesting. So, my subject is ek. My voorwerp is liedjies. Kan julle sien, dit is selfstandige naamwoorde. So it's nouns. So I can expand. Sing, dis my werkwoord. So ons weet die bywoord, the adverb, gives us information about the verb. So you can expand the verb by asking the questions when, where, and how. So kom ons kyk. Kom ons kyk my eenvoudige sin. Ek sing liedjies. So there's my simple sentence. And look at what happened here. Ek het nou my subject het ek bietjie uitgebrei as 'n klein dogtertjie. Is there a verb in that modifier? No. It's just an more information. Sing. When does she sing? Soggens voor skool. Liedjies. How does she sing the song? Saam met musiek. By die huis, there's my place. Uit volle bors, there's manner. So all of these expansions are without a verb. All right. Kom ons kyk nou gou-gou bietjie meer na byvoeglike bepalings. Byvoeglik, adjective, so it's going to tell us more about the subject or the object. Die prefek leer vir die eksamen. So there's my subject, there's my verb one, there is my object. Now, we want to expand. I want to say something more about the prefect. So I'm going to say, die prefek met die mooi glimlag. Is there a verb in there? No. It just tells us a little bit more about that person. Leer, there's my verb. Vir die belangrike en moeilike eksamen. Any verbs? No. There's only expansion. It tells us more about the exam. It's an important, difficult exam. Goed, maklik, né? Kom ons kyk gou-gou. Onderstreep, underline, die byvoeglike bepalings. Byvoeglike is got to do with the adjective. Guys, do you see how important it is to know your parts of speech? Die onderwyser met die groot hart help die leerders wat sukkel. Okay, so there's my simple sentence. Die onderwyser help, there's my verb, subject, verb, die leerders, object. Now, what do we know about the teacher? Die onderwyser met die groot hart, the teacher with the big heart. It explains the teacher. Help die leerders, and again, wat sukkel. It tells us more about the learners that are battling. Goed. Volgende een. Die model, daar's ons eenvoudige sin, stap op die verhoog. Okay, so we know now the suksesvolle model. And then it tells us more about the model met die blonde hare. Can you see there's no verb in there? Stap, there's my verb. Op die verhoog, that's got to do with place, and it tells us more about where she's walking. All right. Goed. Kom ons kyk gou-gou. Nou moet ons die sinne uitbrei. Ons moet die sinne langer maak. Met 'n byvoeglike bepaling. Byvoeglik adjective. Goed. Die seun. Kom ons sê, wat kan ons sê van hom? Die seun met die blou oë. Ag, wat maak ek? Heerlikheid. My kop raas 'n bietjie met die blou oë. Lag lekker. Die seun met die blou trui lag lekker. Die seun met die toebroodjie in sy hand lag lekker. Kan julle sien wat ons kan doen? Die aktrise met die rooi jas gaan die skool besoek. Die aktrise met 20 jaar ondervinding gaan die skool besoek. Kan julle sien, ons sit iets by wat nie 'n werkwoord het nie? En nogals 'n wenk, ouens, 'n wenk. Gebruik die woord "met" om jou sin 'n bietjie langer te maak. Die meisie met die lang bene dans op die verhoog. Die winkel met die skoolboeke verkoop tweedehandse boeke. Kan julle sien, die woord "met", "with", help ons baie om dit te kan doen. Goed, ons het nou met die byvoeglike bepalings gewerk. Nou gaan ons met die bywoordelike bepalings werk. So nou het ons te doen met die werkwoord. Hoe kan ons die werkwoord uitbrei? En daar is 4 van hulle. Ons gebruik hierdie een nogals min vir tweede taal. Waarop ons fokus, is tyd, wyse, plek. Time, manner and place. So hier is daar interessante verklapwoorde. So dis woorde wat vir jou aandui dat iets is besig om te gebeur of iets gaan gebeur. Tyd het te doen met wanneer. Woorde soos gister, vandag, soggens, saans, verlede jaar, verlede week, verlede maand, volgende maand, môre, dit het alles te doen met tyd. Wyse het te doen met hoe gebeur dit? Gebeur dit vinnig, gebeur dit stadig, gebeur dit gereeld, gebeur dit aan mekaar, gebeur dit nou en dan, hoe? Die plek, waar gebeur dit? Dit het te doen met waar vind dit plaas. En dan die bywoordelike bepaling van graad sê vir ons die hoeveelheid of die magnitude daarvan. Kom ons kyk. Onderstreep die bywoordelike bepalings van tyd, wyse en plek. Die sangeres, daar's my subject, daar's my werkwoord, sing in die groot saal. What has that got to do? Time, manner or place? Of course it's place. Die skoolhoof sal die matrieks vanoggend vroeg toespreek. Die skoolhoof, subject, verb 1, die matrieks is my object, vanoggend vroeg, vanoggend, this morning, early, it's all got to do with time, toespreek, there's my verb 2. Right, do you see how it works? Die matrieks kom met 'n spoed by die eksamenlokaal aan. Subject, kom. Met 'n spoed, with speedily. So dit vertel ons hoe hulle aankom by die eksamenlokaal aan. So that is explaining, giving us information about the verb. Goed. Bysinne. Nou, dit werk op presies dieselfde prinsip. You're working with your byvoeglike woorde of jou bywoordelike woorde. Maar nou het jy 'n ekstra werkwoord nodig. So kom ons kyk. As jy 'n byvoeglike bysin, there's your sentence, so you need to know I've got to have an extra verb. Kom ons kyk. Die perd wat daar hardloop. Byvoeglike. Vertel ons meer van die selfstandige naamwoord. Vertel ons meer van die perd. Het hom afgegooi. Die perd wat daar hardloop. Can you see there's my one verb? And then my next sentence het verb 1, verb 2. Okay. So hierdie woorde wat, waarop, waarmee kan jou help om 'n byvoeglike bysin mee te vorm. Die perd waarop ek ry tells me about the horse, het my afgegooi. Die perd, ag, waarop ek ry, sorry, waarop ek ry het my afgegooi. The horse on which I was riding. Die perd waarmee ek ry is die vinnigste. So as jy daai woorde kan onthou om jou te help om 'n byvoeglike bysin mee te vorm, dan gaan dit jou baie help. Kom ons kyk gou-gou byvoeglike bysin. Die onderwyseres wat daar staan is die vriendelikste mens. So here we are using the word wat. Die predikant wat daar stap is my oom. The minister that's walking there is my uncle. Die motor wat daar staan is myne. So can you see? Explaining more about the car or the person or the teacher. Goed. Nou, ons het nou klaar gepraat oor die byvoeglike bysinne. Nou gaan ons na die bywoordelike bysinne. So we are talking about the adverb, telling us more about the verb. So it's a group of words with a verb. So you have to expand your verb, and this is where it gets tricky. With your betreklike voornaamwoorde. Now, if you lost, you have to go and find the lesson on betreklike voornaamwoorde en kyk gou-gou weer daarna. Dit is goed soos met wat of met dit wat moet verander na daarmee, waarmee. There's a whole lesson about this. The words that you can memorize that will help you is die woordjie wat, soos julle gesien het. Waarop, ons het daaroor ook gepraat. Waar, waarmee, met wie en wie se. Hierdie is verskriklik belangrik. En daar's sekere goed wat jy net moet leer. So. Die gesegde van 'n hoofsin word uitgebrei deur die vraagwoorde te vra. Question words. Wanneer, waar en waarom. When, where and why. Kom ons kyk. Die dogtertjie eet 'n pastei vir middagete. So, ons weet wanneer sy dit eet. Die seentjie eet pizza voor die televisie. Voor die televisie, ons weet waar hy dit eet. Ons weet, dit vertel ons meer van wanneer. Eet 'n pizza, waar eet hy die pizza? Die gesin eet koek omdat die pappa verjaar. Ons weet waarom hulle eet. If you are at a loss, Handbook and Study Guide and this blue book will also help you a lot. As I said, this was foundational. This was underpinning lesson. It should not confuse you, and I apologize if it has. But it's actually there to help you to work with your conjunctions, to work with word order properly, and how to know how am I expanding certain areas of sentences. Tot 'n volgende keer. Ek hoop nie ek het julle nou dronk gepraat nie. Ek hoop dit help. Dankie.